Bubblegum on my boots today. Bubblegum on my boots today. Bubblegum on my boots. Oh, ek het 'n Springbok Nude Girls oomblik gehad daar. Baie, baie jammer. Ek was in my eerste jaar na Weermag, toe die eerste album uitgekom het. Nee. Jo, Giant Love Affair. What a song. Ons gesels met Theo Crous van die Springbok Nude Girls. Goeiemôre, Theo. Môre, hoe gaan dit? Lekker. Hoe lyk dit aan Kaapstad? Nee, het lyk goed om jou te sien. Lekker, man. Baie, baie lang terug gesien en gepraat. My eerste vraag vir oggend is 'n moeilike vraag. Is jy reg vir hom? Yes. Braai Adrian en François weer saam? Man? Kom, ons los dit. nee, dis fyn. Hulle bly in ander lande, so Adrian bly in San Francisco en Bluewood bly in Engeland. Kan jy glo? Ek het nie so weet nie. So die album, ons het die album record saam met almal. Dis amazing. Dit was op 'n toer gewees 2019 en toe moes hulle obviously terug gaan. Adrian het intussen werk gekry in San Francisco en hy het getrou. En Arne Bloemer woon al in Londen vir of net buitekant Londen vir lang tyd. So dis onmoontlik vir hom saam met ons toer locally, obviously met COVID. En even al was daar nie COVID nie, om 'n paar ouds af te kry vir 'n toer in Suid-Afrika of 'n toer in whatever land en daai geld te spandeer, is onmoontlik. Jy weet, so dis hoekom ons ander mense gebruik vir die live show. Yes. Woody Matthews, jy moet van hierdie album se naam sê, want ek struikel. Party-pocalypse. Party-pocalypse, dit klink vir my stunning. En ek neem aan, is dit wat se naam se Arno se kuns op hy? Ja, hy die kuns gedoen, ek glo hy die kuns gedoen op 'n Kersdag. Ja. So ek weet nie of die Kersballetjies is. Dit is interessant. Hoorie, maar dis die eerste album in 13 jaar, nee, dis ongelooflik. En ek wil dit terugvat soos ek nou genoem het. Jy weet, dis nou na die Weermag in my eerste jaar met julle eerste album. Jy weet, en dit is net so lekker dat julle, ek het die song ook geluister. Ek bedoel, ons gaan die video speel aan die einde van die program. Dis 'n great song, maar net vir jou op 'n persoonlike vlak ook. Ek bedoel, jy het nou met soveel kunstenaars, ons kyk sommer teen jou muur, die hoeveelheid kunstenaars wat jy opgeneem het en albums geproduseer het daar in jou studio. Is net fenomenaal. En hoe benader jy jy weet Springbok Nude Girls album, veral na al hierdie jare en na soveel jare vir die eerste keer weer? Ek dink dit raak miskien makliker soos die tyd verbygaan. Ek dink mense jy verstaan mekaar meer creatively. Dit kan moeilik wees want ek is in die band ook. En ek moet 'n producer wees en in die band wees. Dit kan soms moeilik wees, maar dit is nog steeds die creative collaboration raak beter met tyd. Nou is 'n Hongaarse psychologist, Csikszentmihalyi, en hy het in die concept ingegaan van flow en hoe jy flow create. En een van die maniere hoe jy flow create is om 'n aansienlike tyd saam met sekere paar mense te spandeer om daai flow te kry. En hoe meer jy die ander persoon leer ken en weet, en dis nou oor en oor beproef, hoe beter en hoe meer hoe beter raak die creative process. Jackson sê die creative process was actually baie meer gerieflik as sê maar die eerste twee albums. Jy weet. En nou wil ek weer hoor, ek kan die ou se naam onthou nie. Wat is daai dude van die Foo Fighters? So onbekende Oom Dave. Oom Dave. Ek het jou video gesien wat jy saam met hom gitaar gespeel het, nee, Dave Grohl is net. Ek dink dit is jou happiest face wat ek nog gesien het op 'n video. Ek het sommer so gisterand bietjie geloer. Die hoogtepunte vir jou persoonlik. Ek dink daai was fenomenaal. Maar as jy nou terugkyk net met die Noordies jy was in Engeland, in hierdie 26 jaar. Wat het vir jou uitgestaan? Wat vir jou hoogtepunte?
Want hoogtepunte was die YouTube shows wat ons gedoen het, die een in die Kaap en die een in een in Joburg. Ek dink die een in een in Joburg was 94,000 mense. En hoe dit werk is hulle te ou wat vir jou die headcount gee voor jy op stage gaan. So net voor jy op die stage gaan sê hulle jy speel nou voor so baie mense. Ja. Jy speel nou voor 94,000 mense. Good luck. En dit was awesome want jy ek weet was jy by daai show gewees? Ja, ek was by die Kaapstad 1, ja. So ja, en hoe die show werk is jy moet op sy stap af op soos 'n bokser van die side van die crowd en die stages in die middel. So jy word announced half soos iemand wat 'n boxing match gaan doen. En dit was without a doubt en ek dink die ander ene was in excess gewees. In excess was ons eerste support act wat ons ooit gedoen het. En dit was so ek vergelyk nie die goeie tye met daai altyd daai bands. Dit is obviously hulle altyd daai bands is enormous influences vir myself gewees, maar as die mense self nicer is wat jy gedink het hulle gaan wees, dan maak dit die experience ook soveel beter. Ons het al sê maar met bands gespeel en praat niemand met ons nie. Ja. Jy weet hoe ons speel vir 'n show en dan like ons het daai Offspring show gedoen en ek dink nie ons het met een iemand gepraat daai hele toer nie. That's amazing. Maar dis wat ek ervaar het, ek was 'n bietjie agter die skerms van daai YouTube toer en konsert en dit was ongelooflik van die span tot hulle manager tot die ouens self ook. Dis down to earth. Jy weet jy's al geskok. Dis 'n normale ja. Ek was like Bono het ons songs geken. Hy het geweet die band het op 'n split gegaan op 'n stadium. Hy het vir my Little gesing en Blue Eyes gesing. En hy het regtig hulle het moeite ingedoen om te weet wie ons was en waar ons vandaan kom en ons het lank tyd terug het ons al daai human rights daar gespeel vir Nelson Mandela. En jy weet hy het al hy daarvan geweet en hy het verskriklik baie moeite ingesit om ons te laat comfortable voel en dit sal altyd vir my baie beteken en ek jy weet vir al die goed wat jy hoor van Bono dat jy weet hy's sommige mense sê hy's moeite uit 'n god complex en alles en ek kon dit toe ek hom ontmoet was ek was by die veld geslaan net oor wat 'n amazing tipe persoon is. Verseker. Kom ons gestels kristalbol. Dit gaan hier oor troubled relationships en jy weet net vertel ek vir ons 'n bietjie die song en so 'n bietjie die video wat jy gemaak het. So die video was gemaak deur Lionel Smit. Lionel is 'n baie baie famous artist en beeldhouer. Hy het die video gemaak. So ja, ek die tema van die song, dit is actually een van die eerste songs wat ons record het saam as 'n band nadat ons daai tour gedoen het 2019. Dit was een van die eerste songs wat ons record het. En dit gaan oor die ability om as jy kon vorentoe kyk in 'n relationship of jy nog steeds in die relationship sou wees. Dis waar dit gaan. En as jy sou vorentoe sou wou kyk, sou jy wou sien wat gebeur het vorentoe voordat jy jouself eject uit hierdie relationship uit of nie of besluit om aan te gaan of nie. Amper 'n prophetic song om te dink wat sal gebeur. Ja, gaan jy stiek. Hoor jy net vir jou baie vinnig, wie's in die studio by jou vandag? Taryn Lamb is by my in die studio. Fantasties. Dankie vir jou tyd. Dankie dat jy vroeg opgestaan het. Ons ek sien uit om die song vir die mense te speel en ek het nog die hele album geluister nie, maar ek sal ek commit om dit vandag te doen. Dankie vir jou tyd, Theo. Okay man, thanks. Goed gaan, hè. Great, cheers. En dit was Theo Crous van Springbok Nude Girls.